Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. In Matteus 24, nadat Jesus vir die disippels gesê het dat die tempel vernietig sou word, het die disippels vir Jesus gevra in vers 3, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees, en wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld? En die eerste 2 woorde wat uit Jesus se mond kom, voordat hy vir hulle die tekens gee, is pas op. Die Griekse betekenis vir pas op in hierdie gedeelte beteken om te waak, te onderskei en op jou hoede te wees teen misleiding. In 'n wêreld vol chaos, oorloë, gerugte van oorloë en misleiding, is die belangrikste ding wat jy dus kan doen, nie om te probeer voorspel wanneer die toekoms homself gaan afspeel nie, maar eerder om jou verhouding met God 'n prioriteit te maak. Jy moet jou hart ondersoek, evalueer en beskerm. Die wêreld mag dalk uitmekaar uitval, maar jou geestelike lewe hoef nie. Moenie wag vir tekens om jou te vertel wat die belangrikste in jou lewe moet wees en wat nie. Bewaak jou hart en maak seker jou verhouding met Jesus Christus is jou nommer 1 prioriteit. Wanneer jou lewe met hom in lyn is, kan vrees jou nie oorweldig nie. Jy sien, daar is 2 soorte vrees, gesonde vrees en ongesonde vrees. Gesonde vrees is 'n vrees vir God. Dit hou jou afhanklik van hom en beskerm jou teen trots. Maar dan is daar 'n ongesonde vrees. En dit is die vrees wat jou in die skei hou wanneer Jesus jou roep om uit te klim en saam met hom op die water te loop. Jy sê, maar Petrus het amper verdrink. Dit is so. Maar was hy nie ook die enigste een van die disippels wat die vreugde ervaar het om op die water te kon loop nie? Om geloof te hê beteken nie dat jy nooit 'n sinkende gevoel sal ervaar nie. Maar jy het 'n keuse. Jy kan aan vrees toegee of die God vertrou wat jou geroep het, wat jy nog altyd onderhou het en wat jou die krag gee wat jy nodig het om te kan hanteer wat jy ook al in die gesig staar. As jy op jou eie vermoë staat maak, het jy 'n goeie rede om te vrees. Maar as God die basis van jou vertroue is, het jy niks om te vrees nie. Here, help my om gereeld my hart te ondersoek. Versterk my geloof, verdiep my toewyding en help my om in heiligheid en liefde te wandel. Help my dat ek slegs U sal vrees en dat my lewe U in elke seisoen sal eer. In Jesus naam bid ek dit. Amen.